Truth that sets free. Hope for your soul. Duck Facebook radio station. Sharing faith, worship, and truth. You are tuned in to Duck Facebook radio station. Die koninkryk is soos 'n man wat goeie saad in sy land saai. Die vyand het gekom toe hy slaap en onkruid onder die koring gesaai. Laat albei saam groei tot die oesdag. Bring die koring by mekaar in my skuur. Laat albei saam groei tot die oesdag. Bring die koring by mekaar in my skuur. Toe die vrug vorm, was die onkruid ook daar. Waar kom die onkruid vandaan? Die vyand het dit gedoen, moet dit nie uittrek. Die koring kan saam uitgetrek word. Laat albei saam groei tot die oesdag. Bring die koring by mekaar in my skuur. Laat albei saam groei tot die oesdag. Bring die koring by mekaar in my skuur. Op die oesdag sal die maaiers die onkruid by mekaar maak, in bondels bind om te verbrand. Bring die koring by mekaar in my skuur. Laat albei saam groei tot die oesdag. Bring die koring by mekaar in my skuur. Laat albei saam groei tot die oesdag. Bring die koring by mekaar in my skuur. Goeiemôre en hartlik welkom hier so by ons Vrydagoggend bid en Bybel lees hier op die aanlyn kerk Dak Facebook radiostasie. Die stasie waar jy bemoediging, aanmoediging en sekerheid van jou geloof kan verkry deur die bediening van die woord, die bediening van waarheid wat in die woord van die Here vir ons opgeteken, want die woord is kragtig, lewend en skerper as enige tweesnydende swaard. Dit is wonderlik om daaraan te dink. Wanneer jy dit aanneem, kan die woord van die Here jou losmaak, jou lossny van die dinge van die wêreld, van die sonde, die ongeregtigheid, die worries, die vrese, die benoudhede, die bekommernisse, wat ook al daar in jou lewe is. Die woord van die Here is magtig om dit te doen, maar die groot sy van die saak is, ons moet dit aanneem, ons moet dit toepas, ons moet dit doen sodat die woord wel effektief kan wees, want hy sê die woord is dwaasheid vir die een wat verlore gaan. Nou ja, as ons nie verlore gaan nie, dan beteken dit die woord van die Here moet vir ons wysheid wees. Dit moet die krag van verandering in ons lewe wees. Maar dit kan slegs wees, en dit is baie keer, ons het hierdie idilliese of verwagting vir rondom die evangelie, rondom die woord van die Here. Wanneer 'n mens bid, wanneer 'n mens die Here vra vir hulp, en dan maak sy woord van ons op, ons lees dalk iets in die woord, ons hoor iets in die bediening, en dit is die antwoord wat ons kry. Nou het ons die antwoord. Jy verstaan jou probleem, jy verstaan jou dilemma, of jy verstaan hoe jy nou moet optree teenoorgestelde wat jy opgetree het. En dan doen ons dit nie, want ons het 'n ego, ons het 'n mensie binne in ons wat tradisie vas is. Hy wil nie laat gaan van hierdie ou mens, hierdie ou idee, hierdie ou denke nie. En weet jy wat is amazing? Die oomblik as jy optree en toetree soos wat die woord van die Here vir ons leer, teenstrydig met jou denke, en die woord aanvaar en doen, En dan is dit kragtig om jou wel los te maak van die woord. Hoekom ons dit so in die Bybel lees? Ek en jy het 'n reg om liefdevol te wees. Ek en jy het 'n reg om sagmoedig te wees. Ek en jy het 'n reg om te vergewe. Is dit nie amazing nie? Ons het in gister se boodskap so mooi gehoor, die een gedeelte is terwyl ons so deur die Bybel lees oor vergifnis. Die sleutel tot God se koninkryk is vergifnis. Dit is wat Johannes die Doper gebruik het. Dit was sy boodskap om die pad gelyk te maak, om die heuwels gelyk te maak en die dale op te vul sodat die pad van die Here reguit gemaak kan word. En dit maar word reguit gemaak deur vergifnis. En natuurlik, Jesus het daai vergifnis op 'n sigbare, praktiese manier kom tentoonstel om te wys dat, en dis wat hy gesê het, hy het mag deur die Vader ontvang, nie mag uit homself uit nie, dat ons in sy naam en deur hom vergifnis wel kan ontvang, want ons leer ook dat die oomblik toe Jesus opgevaar het, hy het 'n lering gegee voor dit en hy het gesê: "Julle gaan alles in my naam doen. Tot dusver het julle niks in my naam gedoen nie. Ek het dit vir julle gedoen, julle het na my toe gekom terwyl ek op aarde was, maar as ek weggaan, gaan julle alles in my naam doen. So verstaan net dat die krag wat in my is, is die krag wat van die Vader kom, die autoriteit, die leringe, alles wat ek het, het ek van die Vader ontvang en ek was 100% gehoorsaam aan sy opdragte. Nie uit gevoel uit nie, maar uit liefde vir die Vader en 'n wete dat hy wel hemel toe kan gaan en die wêreld moet verlos." Nou ons as kinders van die Here, ons bied te veel verskonings aan hoekom en waarom ons nie. Maar die woord van die Here is daar vir ons gestel om vir ons te sê daai geaardheid, daai karakter, daai manier, daai gewoonte, daai sonde lei jou in die verderf en jy moet verander. Want dit is my koninkryk van liefde. Dit is my koninkryk van sagmoedigheid. Dit is my koninkryk van lankmoedigheid en goedheid en al hierdie mooi dinge wat ons in die woord van die Here lees. Want God is liefde en alles kom uit liefde uit. Die bron is liefde van alles. Die bron van sagmoedigheid is liefde. Die bron van geregtigheid is liefde. Die bron van lankmoedigheid is liefde, van goedheid is liefde, van vrede is liefde. Maak nie saak wat dit is, hierdie bron, die kern waaruit dit voortkom, is liefde, en liefde vir die goeie, liefde vir God, liefde vir sy woord, liefde om heiligmaking na te streef, want God is heilig. Dit is die regverdige liefde. Dit is die beginsel van liefde, is om te wandel volgens sy woord. En sy woord is wie hy is, waaruit die hemele bestaan, sodat ons daarin kan begin wandel. Want ons het nou 'n voorbeeld. Nou mag ons in daai voorbeeld wandel. Ek en jy het nou 'n verskoning. As iemand vir jou sê, "Hoekom is jy nou nie omgekrap en hoekom is jy nou nie geworried nie?" Dan sê jy, "Want ek het vrede in die Here. Die Here het my die reg gegee om vrede in hierdie saak te kan hê. Om nie te worry en bekommernis en rond te hardloop en te verknies en al hierdie tipe van goeders nie." Ja, so kom ons maak gebruik van die reg van die woord, want in hierdie wêreld hier buite word daar baie gepraat van jy het 'n reg. As kind van God, jy het geen reg op aarde nie. Jy het 'n reg om God se woord tot uitvoer te bring. Dis die enigste reg wat ek en jy as kind van die Here het. Nou kom ons bid lekker saam. Hemelse Vader, ek wil U loof en prys en eer en verheerlik vir die genade en die goedheid, vir die herinnering uit U woord uit volgens so mooi, Vader, om te dink dat ons het die reg, ons het die reg en dit is hoekom ons U woord het. Ons het die reg om vriendelik en bedagsaam en aangenaam en sagmoedig en vredevol en liefdevol te wees, Vader. Want U woord leer dit vir ons. Vader, ons siel is uit U gebore, dit het die gees van U ontvang. Dit het die lewe van U ontvang en ons moet lewe volgens die lewe van U wat in ons hart is. Vader, hoeveel keer het ons verskonings? Hoeveel keer het ons "Ja, maar dit is die" en "Ja, maar dit is die werksdruk. Ja, maar dit is die tydelike druk." En Vader, ons almal het druk tot in ons eie mate, het ons almal geweldige druk, Vader. Die een het lean meer aan die kant toe, die ander lean meer daai kant toe. Vader, en daarom wil ek bid. En ek wil vra dat U U self aan die kinders openbaar sal maak deur middel van die woord, deur middel van die Gees wat die woord lewend maak, bevestig. Vader, dat, Here my God, ons kan verstaan waaroor gaan dit. Ons wil graag verstaan. Ons wil nie net in ons kop verstaan nie. Ons wil nie net nog 'n Bybelstudie, nog 'n Bybel klas, Bybelskool, Bybel wat ook al doen nie, Vader. Ons wil ons verhouding met U uitsorteer sodat die woord van U vir ons 'n bron van lewe kan wees. Dat dit nie ons vyand is nie, dat dit nie ons boek is wat ons net so nou en dan gebruik om ons gewete te troos. Ek het nou 'n paar verse in die Bybel gelees en nou is ek oukei okay, of so gou vinnig hierdie ou dagstukkie lees, gou deur hardloop. As hy daar het ek my plig gedoen nie. Nee, Vader, dis nie 'n verhouding nie. Dis om soos verby jou buurman te ry. Hallo, goeiemôre, hoe gaan dit? Maar jy wil eintlik nie weet hoe gaan dit nie. Mens sê woorde, Vader, wat geen krag het nie. Daarom 'n verhouding met U, Here, is tyd. Om tyd te spandeer, Vader. As ons mekaar groet, ek dink nou volgende aan. Nee, hoe gaan dit? Nee, goed, dankie. Jy wil eintlik nie hoor wat is hy se probleem nie. Net gou so vinnig, dan klink dit nou maar of jy so half belang gestel het om te hoor hoe dit met hom gaan. Vader, ons verhouding met U is baie so. Dis so touch and go. Vader, dis my dag. Seën my in hierdie dag. Lekker dag verder. Bye. En Vader, dit is ons baie keer hoe ons U hanteer. Hoe ons ons ewige lewe hanteer. Vader, ons spandeer soveel tyd om net 'n pensioen bymekaar te kry, om dalk in 'n gemaklike huisie te kan aftree en wat die geval ook al mag wees, Vader. Maar op die einde van die dag, hoeveel tyd en effort sit ons in om werklik U woord te verstaan en te begryp en te weet wat daar aangaan? Of verstaan en begryp ons dit volgens ons eie idees, ons eie tradisie, ons eie denke? Het ons hierdie parallakse uitkyk op U woord, Vader? Hierdie eensydige kyk na U woord. Ons sien net sekere dinge raak volgens ons manier en dit is hoe ons is, Vader. Ons erken teenoor U, dit is wie ons is. Ons sien net raak wat ons wil raak sien, Vader. En daarom vra ek U dat U asseblief nooit U genade van ons sal onttrek nie. Nooit U Gees uit ons hart uithaal nie, Vader. Ek wil vra dat U asseblief in ons harte sal bly spreek. Ons sal bly oortuig van U woord van waarheid. Dat ons nooit sal slap lê nie. Vader, ons kan maklik so slap lê. Ons kan maklik relax. Ons kan maklik relax in die wêreld. Vader, met die wêreld, in die wêreld. Here my God, en ek wil vra, U sien ons 24 ure 'n dag. Ons het so mooi gehoor die week en dit het so diep in ons harte gepraat. My fisiese, as ons kyk na geboue, my fisiese huis is ook dan 'n gebou van U. Want ek bly daarin. Maar die ware tempel, die ware koninkryk van U is in my hart, dis in my siel, dis in my gedagtes. Dis in my wese, waar ek ook al gaan, Vader. Wie ek ook al is, vat ek saam. Vader, in ons huis moet 'n huis van aanbidding wees, van heiligheid, van reinheid, van 'n strewe, Vader, om net U te behaag. En ons as die kinders, Vader, verloor die geestelike uit die oog uit. Ons is net gefokus om ons tydelike probleme opgelos te kry en krag te kry in die liggaam om die dag deur te bring. Maar wat as jy besef nie, elke dag wat verby is, is 'n dag nader aan ons dood. Is 'n dag nader aan die einde van ons lewe. Vader, ons besef dit nie. Maar as ons, Vader, die ewigheid voor oë het, dan maak dit nie saak of daar 10 dae verby is of geen dae verby is nie. Want dan ywer ons, Vader, omdat ons lewe kan verander sodat, Vader, U ons kan gebruik om die evangelie uit te dra dat ander se lewens ook so kan verander, ook verlos kan word, ook bevry kan word, ook nuwe lewe kan hê, Vader. Ons wil U net loof en prys daarvoor. Dankie vir die groot liefde. Dankie vir die groot barmhartigheid. Ewige Vader, aan U toe kom al die lof en die eer en die heerlikheid van nou af tot in alle ewigheid, Vader. Here my God, ons is vandag afhanklik van U. En Here Jesus, U het ons so mooi kom leer, elke dag het genoeg aan sy eie kwaad. Genoeg aan sy eie moeilikheid, genoeg aan sy eie denke, genoeg aan sy eie idees. Vader, wanneer ons ons hart voor U kan begin gerusstel, En ons kan ons met U uitsorteer, Vader, dan te midde van dit wat in die dag gebeur. En dit is wat U gesê het, Vader, kom soek my. Kom soek my vir my koninkryk, kom soek my vir siele. Ja, ek weet jy het vandag hierdie dag insig in jou werk nodig. Ek weet jy het jou inkomste nodig. Ek weet jy het brandstof nodig. Ek weet jy het voorsiening nodig en baie dinge. Jy moet jou krag betaal en jou huis en al die dinge moet betaal word en kos en die dinge. En U het gesê U sal dit vir ons doen. Soos ons glo wat U woord vir ons sê, sal ons U koninkryk soek, Vader, en ons nie soos die wêreld ongerus maak om hierdie tydelike dinge in die hande te kry nie. Vader, dit is deel van ons. U weet ons moet dit hê. Maar die opdrag is so mooi. Soek my en dit wat jy hier nodig het, sal ek vir jou gee. Maar omdat ons 'n drang het na meer, omdat ons op ons eie idee gefokus. Ek het nou hierdie klein seentjie sindroom of hierdie jarelange sindroom, dit is droom, hierdie ding moet ek hê, hierdie ding moet ek afhandel, hierdie saak moet so gebeur en hierdie saak moet so gebeur. Vader, dryf en forceer ons eie sake deur sonder om te besef, Vader, ons is besig met ons eie idees. My Vader, ons as U kinders het so U wysheid, U insig en nugterheid nodig. Vader, baie keer dit wat ons bymekaar maak, vir hoeveel jaar gaan ons dit bymekaar hê? Vader, as ek nou dink, ek en my vrou het eendag so gepraat, hoe ver verby is ons. Ons is hier op die laaste 10, 20 jaar van ons lewe, maksimum. En nou wil ons, Here, ons laat nou geld en dinge doen nog vir die laaste 10 jaar terwyl die absolute meerderheid van jou lewe verby is. Vader, is soos 'n gedagte wat verbygaan. Ek kan nog dinge onthou as tiener, ek kan nog dinge onthou as jong man. Dis soos gedagtes verby, Vader. Wat gister gebeur het, maak glad nie meer saak nie. Maar Vader, as ek U in U koninkryk gesoek het, my hart daar gerus gestel het, daar gegroei het, dit, Vader, is 'n boom wat groei en vrug dra tot in die ewigheid. Daai vrug, daai lewe gaan nooit dood nie. Dit vergaan nie. Vader, haleluja. En ek wil U net prys en loof dat terwyl ons met U praat, dan herinner U ons aan dit wat die waarheid is, dit wat waar en reg en eerbaar is, Vader. En ek wil net vir U baie baie dankie sê, Vader, want so groot is U in krag, genade, heerlikheid en barmhartigheid. Vader, ons het U lief, want U het ons eerste lief gehad. U het uitgereik na ons toe, maar ons moes daai uitreik aanvaar. Ons moes ons hart oopgemaak het daarvoor. En ek wil vir U dankie sê dat ons dit kon gedoen het. Maar oor die jare baie keer maak ons hart weer toe en sluit onsself weer toe. Dis wat die woord sê, hoeveel raak koud, hoeveel van ons val weer terug in die vlees en ons raak weer besig met die wêreldse ding en ons gebruik U woord as 'n verskoning. Dis asof ons die woord van U as 'n verskoning gebruik om dinge te regverdig om U nie te dien soos wat ons U moet dien nie. En daarvoor is ons jammer, Vader. Wees ons genadig, wees ons barmhartig. Ons dink ook vanoggend, Vader, aan ons suster Sandra wat op pad is hiernatoe, Vader. Ek wil bid dat U haar weer reguit sal maak by die lughawe en op die vliegtuig en my kar en my vrou se weer sal reguit maak ook en sal help en sal bewaar tot by die lughawe en alles wat ons daar moet doen en uitsorteer, wil ek vra dat U asseblief ons sal help en ons weer reguit sal maak. Sal bewaar, sal beskerm op die paaie. En ons dankie vir Vader, ek wil bid vir my vrou in hierdie oggend wat sy die Bybel lees gaan behartig. Seën haar, Vader, daar's soveel wysheid wat U vir haar verleen terwyl sy deur die Bybel lees gaan, Vader, wat ons harte versterk, wat ons bemoediging en hoop gee om weer te kan aangaan, op te kan staan, Vader, en voort te kan gaan, om die Bybel te lees vir wat dit is, nie vir wat ons dink dit moet wees nie. Ek wil U net loof en prys en vir U baie dankie sê vir soveel liefde, vir soveel genade, vir soveel barmhartigheid wat ons elke dag uit U ontvang, uit die wese, uit die troonkamers van U, die woord wat ons lees. As ons net kan besef die woorde daarvan, die profetiese woorde, die wil van U kom uit die troon van U. Here, dit is gesuiwer, dit is skoon, daar is niks suiwerder as dit nie. Dan sal ons ook meer waarde heg aan ons verhouding met U en erns maak daarmee, Vader. Wat 'n voorreg het ons in Jesus se naam. Amen. Hallo, loof die naam van die Here. Wat 'n geweldige voorreg is dit om so met ons hemelse Vader te kan praat en die sekerheid te kan hê hy verhoor ons. Is dit nie amazing nie? Ons het die sekerheid hy verhoor ons. Nou ja, ek sluit af hierso en ek gaan oorgee vir my vrou, amper wil ek weer sê my Karen. En ek gaan 'n lied speel. En dis nou aanleiding wat ons gister ook geleer het oor die sleutel van vryheid is vergifnis. En met hierdie lied gaan ek oorgee aan Karen. Julle moet 'n lieflike dag hê. Bye bye. Vergifnis, die sleutel tot vryheid. Vergewe sluit oop en lewe jy en ander. Elia moet eers kom, kom het hy gekom. Maar nie hom erken nie, aan hom gedoen wat hulle wou. Vergifnis, die sleutel tot vryheid. Vergewe sluit oop en lewe jy en ander. Wilde honing en sprinkane het hy geëet. In die woestyn gebly, nie mooi klere gehad, nie deel van die wêreld. Vergifnis, die sleutel tot vryheid. Vergewe sluit oop en lewe jy en ander. Hy maak die pad gelyk, die pad op en af. Maak hy gelyk met vergifnis, bekering en doop. Vergifnis, die sleutel tot vryheid. Vergewe sluit oop en lewe jy en ander. Die sleutel deur Jesus gekry. Die sleutel van vergifnis lei die hemel oop, maak die pad gelyk. Vergifnis, die sleutel tot vryheid. Vergewe sluit oop en lewe jy en ander. Vergifnis, die sleutel tot vryheid. Vergewe sluit oop en lewe jy en ander. Jy is ingeskakel op Dak Facebook radiostasie. Welkom by my Bybelleesprogram saam met Karen. Geniet die saamlees en uitklaar van die skrifte en ook ons liedere waaruit ons kan leer. Saamleesprogram saam met Karen op die Dak Facebook radiostasie. Goeiemôre en hartlik welkom. Dit is Vrydag hier by die Dak Facebook radiostasie hier in Langebaan en u kuier saam met Karen vanoggend waar ons saam Bybelleesprogram so lekker aanbied waar ons saam die Bybel lees. Amen. Dit is 'n heerlikheid om saam met die skrif so deur te gaan om seker te maak dat dit wat ons lees staan hier regtig en dan ook die konteks van die woord so te kan verstaan. Dit maak my standvastig, dit maak my onbeweeglik. Mens verstaan soveel meer dinge in die woord van die Here. Nou baie baie welkom vanoggend. My hart is opgewonde weer vanoggend om die woord te lees. Dit is lewe, dis krag, dis heerlikheid. Dit lewe in 'n mens se binneste. Die woord gaan nooit dood nie. Het jy dit al agtergekom? As jy erns maak met die woord van die Here en jy bewaar dit so in 'n edele hart, dan gaan die woord nooit dood nie. Dit vermeerder. Amen. En vermeerder en vermeerder dat jy naderhand voel, Here, die rykdom in U is net te veel. Dis amazing Yes, om dit so in 'n mens se hart te kan hê. Nou loof die Here, ons wil ook net vir u noem, ons het al oor die 300 liedere wat ons geskryf het, so saam met mekaar, en ons loof die Here daarvoor. Ek dink is al 303 daar op Telegram, op TikTok, op YouTube, op Facebook. U kan oral op die platforms gaan kyk. Daar is al ons liedere. Dis lekker uit die woord uitgeskryf en wat so lekker is, elke keer as ons so deur 'n hoofstuk gaan en dink is, wat se lied kan ons oor hierdie hoofstuk skryf nou? My man het gister sommer so op my verjaarsdag 2 liedere geskryf, so dit was awesome geweest. So ja, prys die Here, ons is opgewonde volgens saam met u. En ons gaan begin vandag by Matteus 17 vanaf vers 1. Kom ons begin net lekker lees. En na 6 dae het Jesus vir Petrus en Jakobus en Johannes, sy broer, saamgeneem en hulle op 'n hoë berg in die eensaamheid gebring. Geloof, hoop en liefde. En hy het voor hulle van gedaante verander en sy aangesig het geblink soos die son en sy klere het wit geword soos die lig. En kyk, daar verskyn aan hulle Moses en Elia in gesprek met hom. Nou dit is my so awesome, want ek bedoel, daar is mos 'n groot dispuut, is Moses hemel toe of is hy nie, want daar was mos 'n hele worstelstryd gewees oor die siel van Moses, want Satan wou hom hel toe vat en Jesus wou hom hemel toe vat. So die engel het hierdie worstelstryd gehad met Satan om Moses hemel toe te kon vat. En hier sien ons dat Moses en Elia en natuurlik Henog is direk hemel toe. Nou net Henog het nou nie hier verskyn nie. Ons weet nie hoekom het net Moses en Elia aan Jesus verskyn hierso nie, maar dit is vir ons 'n duidelikheid dat Moses wel hemel toe is. Dis net awesome. Toe begin Petrus vir Jesus te sê: "Here, dit is goed dat ons hier is. As U wil, laat ons hier 3 hutte maak, vir U een en vir Moses een en vir Elia." Terwyl hy nog spreek, oordek 'n helder ligte wolk hulle met eens en daar sê 'n stem uit die wolk: "Dit is my geliefde seun in wie ek 'n welbehae het. Luister na hom." En toe die disippels dit hoor, het hulle op hulle aangesig geval en was baie bevrees. En Jesus het nader gekom en hulle aangeraak en gesê: "Staan op en moenie bevrees wees nie." Toe staan hulle hulle oë op en sien niemand meer nie, behalwe Jesus alleen. En onderwyl hulle van die berg afklim, het Jesus hulle bevel gegee en gesê: "Julle moet vir niemand iets van hierdie gesig sê, voordat die Seun van die mens uit die dode opgestaan het nie." Wow, is dit nie amazing nie? Ons gaan nou eers 'n lied luister wat Stanley vir ons geskryf het oor hierdie gedeelte. Luister lekker saam met ons. En daar kom 'n stem uit die hemel: "Dit is my geliefde seun, luister na hom." Hoog op die berg, in die eensaamheid gebring, hy verander, helder soos die son, wit soos die lug, was hy. En daar kom 'n stem uit die hemel: "Dit is my geliefde seun, luister na hom." Verbaas, verskrik, weet wat om te sê: "Kom ons bou hutte, een vir elkeen een." En daar kom 'n stem uit die hemel: "Dit is my geliefde seun, luister na hom." Weg is die lig, wat het gebeur? Vertel vir niemand, hou die woord vir jouself. En daar kom 'n stem uit die hemel: "Dit is my geliefde seun, luister na hom." En daar kom 'n stem uit die hemel: "Dit is my geliefde seun, luister na hom." Wow, is dit nie amazing nie? So opgeteken in 'n lied. Ek wil net weer vir almal baie dankie sê vir gister. So is dit tussen die skrif lees deur. Dankie vir almal wat my seënwense toe gebid het vir my verjaarsdag, vir nog 'n jaar wat voorlê, 56 hierdie jaar. So ja, ek is opgewonde en baie baie dankie vir hier en daar 'n ou bederfietjie. Dit was net lekker geweest om jou bederfietjies te kry, die gebede, die boodskappe, die videoetjies en al die dinge. Ek waardeer dit ongelooflik baie. Nou kom ons lees hierso by vers 10. En sy disippels vra hom en sê: "Waarom sê die skrifgeleerdes dat Elia eers moet kom?" En Jesus antwoord en sê vir hulle: "Dis waar. Elia kom eers en sal alles herstel." Nou ek dink sommer nou vanoggend hierso dat die mens wag nog steeds vir 'n Elia. Is dit nie so nie? Die kinders van die Here wat hulle harte op 'n stadium vir die Here gegee het. Die eerste ding wat almal wil wees, is Elia. Elkeen voel hy gaan met die vuur hardloop en hy gaan hierdie profeet wees en hy gaan hierdie prediker wees en dit gaan hierdie eindtyd herlewing wees en al hierdie dinge. So almal ywer in hulle harte om hierdie Elia te wees. Maar wat sê Jesus? Kom ons lees gou verder wat sê Jesus. En dis so mooi wat die woord sê, as jou oor hoor, as jou oor besny is, sal jy verstaan wat Jesus vir ons kom oordra het in die woord, want daar kan geen dispuut meer wees nie, want Jesus het dit so duidelik kom stel dat ons nie eers meer daaroor kan wonder of redeneer. Het Elia nou al gekom? Moet Elia nou nog kom? Wie is Elia wat gekom het en al hierdie dinge? Kom ons lees in vers 12. Maar ek sê vir julle dat Elia al gekom het. En hulle het hom nie erken nie, maar aan hom alles gedoen wat hulle wil. So sal die seun van die mens ook ly. Toe verstaan die disippels dat hy met hulle van Johannes die Doper gespreek het. So wat hier gebeur het in die Ou Testament, het Elia met hierdie fisiese bediening, die krag van die Gees, van die Heilige Gees het oor hom gekom. Onthou net, hy kon nog nie die Gees in sy innerlike ontvang nie. Dit was nog die Ou Testament gewees, maar hy was opreg voor God. Hy het hierdie rein en heilige lewe gelei en hy was direk hemel toe gevat. So daar moes iets in Elia gewees het wat amazing was, wat God gesien het. So op die einde van die dag, hy het die Baal-profete fisies oorwin. Hy het hulle fisies doodgemaak. Okay, so dit was die vyand gewees op daardie stadium. So alles in die Ou Testament was fisies gewees deur die krag van God wat oor hom gekom het. Okay? En toe in Jesaja en hierso in, kom ons kyk net gou-gou hierdie skrif hierso in Malagi, is daar 'n profesie oor Johannes die Doper wat sal kom, wat gaan hierdie stem gaan wees wat gaan roep in die woestyn, wat die pad gaan reguit maak vir die Here Jesus Christus. Ja, ek gaan dit sommer nou gou lees. Ons gaan lees hierso in Jesaja 40 vanaf vers 3 tot en met vers 5. Hy sê: 'n stem van een wat roep, berei in die woestyn die weg van die Here, maak gelyk in die wildernis 'n groot pad vir ons God. Elke dal moet opgevul word en elke berg en heuwel klein gemaak word en die bult moet 'n gelykte en 'n rotsagtige plekke 'n laagte word en die heerlikheid van die Here sal geopenbaar word en alle vlees tesame sal dit sien, want die mond van die Here het dit gespreek. Nou lees ons ook hier in Malagi 4 vers 5 en 6. Ek stuur julle die profeet Elia voordat die groot en vreeslike dag van die Here aanbreek, en hy sal die hart van die vaders terugbring tot die kinders en die hart van die kinders tot hulle vaders, sodat ek nie hoef te kom en die land met die banvloek te tref nie. So hier praat hierdie hele profetiese woord gaan oor Johannes die Doper. Nou, dis nie 'n reïnkarnasie van Elia nie en dit is wat baie keer ook gepredik word. Dit is asof Elia weer gelewe het in iemand anders. Wat hier gebeur het, Johannes die Doper was gebore vir hierdie roeping. OK? Maar dit is 'n roeping wat voortgesit is van Elia in die Nuwe Testament. Want wat nou gebeur het, daar was nog nie vergifnis nie. Daar was nog nie redding nie. Daar was nog nie vrymaking nie. En die vyand moes geestelik oorwin word, want Elia het dit fisies oorwin. Hy het fisies die Baalprofete doodgemaak. Maar toe kom Johannes die Doper en hy kom maak die pad vir die Here Jesus Christus oop met die krag van die Heilige Gees. So dit was nie 'n krag wat Elia gehad het wat hy self gehad het nie. Dit was die krag van God se Gees wat oor hom gekom het en dit is hoe hy die oorwinning gekry het. En in Johannes die Doper, al reeds in sy moeder se skoot, het hy al die Heilige Gees ontvang, want hy moes verstaan wat in die Nuwe Testament moes gebeur. Hy moes verstaan van die Here Jesus Christus. Hy moes verstaan hoe om bekering en verlossing en al hierdie dinge te kom verkondig. Die doop van die bekering het hy kom doen. So hy het hierdie pad kom oopmaak, want die mens was verlore. Dit was hierdie rotsagtige plekke gewees. Dit was hierdie laagtes. Dit was al hierdie dinge en op die ou einde van die dag moes hy dit kom uitsorteer met die prediking van vergifnis, van redding, van verlossing wat die Here Jesus Christus kom voortsit het, sodat die duiwel, die vyand in die geestelike wêreld oorwin kan wees. Maak dit vir u sin? Maak dit sin, my man? Ja, want die groot ding is, ek meen, die harte van die vaders tot die kinders en dit kan slegs deur vergifnis plaasvind. Vergifnis bring verlossing. Dit breek die werke van die vyand oor ons en as die werk van die vyand en die sonde en ongeregtigheid nie oor ons verbreek is nie, kan daar nie vergifnis wees nie. Want stryd en oorlog en goeders kom deur sonde, deur ongeregtigheid. Vergifnis verwyder dit, vergifnis gee ons vrede, so dan is oorloë en daai dinge weg. Maar wat my ook nou tref hier so, my vrou, daai vers 6 wat hy sê, sodat hy nie hoef te kom en die ban en die land met die banvloek te tref nie. So dit wys vir jou die Israel was weer op so 'n punt gewees dat daar 'n totale vernietiging moes plaasvind, soos met die tyd van die Babiloniese ballingskap. En juis die bediening van Johannes en Jesus het vir 'n tyd lank die toorn of die wraak of die banvloek wat God die land wou mee getref het weerhou. Weerhou. En tog weet ons, 40 jaar na Jesus se opstanding uit die dode was Israel wel vernietig geweest volgens die profetiese woord, omdat God se wraak oor die fisiese land geopenbaar was omdat hulle hulle self nie bekeer het nie. En ons leer ons ook uit die geskiedenis, dit was die ergste tyd en oomblikke en oorlog in Israel se geskiedenis, was juis die verwoesting van Jerusalem. Maar die mens moes eers 'n kans gekry het om homself te bekeer. Sure, that's not amazing. So verstaan ons die hele saak van Elia wat gekom het? Daar is nie nog iemand wat moet kom nie. Daar is nie iemand waarvoor ons wag wat nog moet kom nie. Dit is asof die mens voel hy gaan die pad kom reguit maak. Hy gaan die heuwels kom opvul. Hy gaan hierdie herlewing bring en almal kyk basies vir mekaar, wie gaan dit nou wees? Maar dit het reeds in vervulling gekom. Wat moet nou gebeur? Ons gee ons harte vir die Here. Elke individu gee nou sy hart vir die Here en ontvang die Gees van die Here waarin die krag van God is. So elke liewe kind van die Here ontvang die Gees van God in sy siel, in sy innerlike. Dit verander jou weer na die beeld van God. Want die mens was verlore. Die mens het die beeld van God verloor. So ons ontvang nou weer die Gees van God in elke individu wat sy hart vir die Here gee. Ons word hierdie tempel van die Gees in ons innerlike. Dit het niks met hierdie liggaam te doen nie. En so kan ons die pad stap en so het elkeen die krag van die Heilige Gees in sy siel om die sonde te oorwin, om die woord te verstaan, om oortuig te word van ons sonde, oordeel en geregtigheid, dat God se Gees daai perfekte wil van God kan bid in ons lewe. En dit is hoekom dit so belangrik is om op tale te praat, sodat die perfekte wil van God in jou lewe gebid kan word, want die Gees wil bid, die Gees wil praat, die Gees wil met God praat in jou lewe. So mens moet dit nie terughou nie. En 'n mens kyk so na ander dinge, maar jy besef nie, maar dis wat ek in my hart ontvang het. Elke liewe mens het dieselfde ontvang. Is dit nie amazing nie? En daarin is die bedieninge, daarin is die vrug, daarin is die gawes, want Jesus Christus het van ons die gawes kom losmaak. Dit was nie vir die mens beskore gewees op daardie stadium nie, want die Gees het nog nie in die mens se hart geheers nie. En daarom moet ons dit gebruik en ons moet vrymoedig wees in die gawes wat Jesus Christus, hy het sy lewe kom gee, sodat daar vergifnis vir ons kan wees van ons sonde, dat ons kan loskom van die mag van die duiwel, dat ons gawes kan hê om mekaar te stig en toe te rus en op te bou vir ons dienswerk. Dis sulke mooi dinge wat ons ontvang het. So dit is wat ons in ons harte het. En dan is 'n mens op soek na ander dinge. Daar's nie ander dinge nie. Jy moet 'n verhouding met die Here hê dat jy so vrymoedig kan raak in hom dat hy jou kan gebruik net waar hy jou nodig het. Ja, dis so mooi. My Maar dit vrou. gaan nie net op 'n stadium gaan dit nie net met jou gebeur dat jy een of ander prediker gaan wees en hier met die vuur gaan begin hardloop en dis die magic wat gaan. Dit is 'n pad, dis 'n verhouding. Dis hierdie os wat aangaan. En so kry jy vrymoedigheid in die Here. En so kan hy jou later met soveel dinge toe vertrou. En weet jy waarmee vertrou hy jou toe? Met werk. Met verantwoordelikheid. Dis glad nie om jouself op te blaas nie. Dis glad nie om hierdie flamboyante iemand te wees nie. Want dit is maar waaroor dit gaan. Die mens wil hê dat iemand hom moet raak sien en vereer sodat almal hom kan volg, want hy is nou hierdie profeet Elia met die krag. En waaroor gaan dit weer op die ou einde van die dag? Geld. Ja, en as ons eintlik mooi kyk, my vrou, die woord van die Here is baie duidelik dat die vuur is die woord. Die gesuiwerde woord. Dit gaan nie oor hierdie gimmicks van emosionele en geesteservarings en al hierdie goeders wat die mens nastreef en hy koppel dit aan die vuur nie. Die mens koppel die uiterlike aan die vuur. Onthou net en dis wat my vrou nou vroeër gesê het en toe ons in Matteus 11 gelees het, het ons ook gepraat van hy daarso beskryf Jesus en hy gee volledige getuienis van Johannes die Doper. So gaan lees dit gerus weer deur. So daar kry jy daai volledige en ons het al lekker daaroor gesels, maar vandag is net weer so 'n mooi herinnering. So vir ons gaan dit oor as jy praat van die vuur van God, moet jy verstaan die woord van waarheid. Wanneer jy dit spreek, is dit vuur. Al lyk dit, maak nie saak hoe dit in die vlees lyk nie. Maak nie saak hoe die resultaat in die vlees lyk nie. Dit maak geen saak. Ek meen, Jesus is die woord van God. So die vuur van God, die lig, en dis kom hy sê hy was 'n lig, want dit was vuur, was op die aarde. En wat het gebeur? Nie hierdie dinge wat die kerk voorstaan en wat die kind van die Here wil in sy gedagtes wil hê en te sê dit is nou die vuur van God nie. So die vuur van God is om die woord van God in nederigheid en waarheid te bedien en uit te leef. Ja, my man. Dit Dis is die so krag. mooi. Ja, ek dink nou volgens sommer weer aan die twee getuies ook. Die woord van God wat uit hulle mond uitkom is soos vuur. En as ons kyk na die Ou Testamentiese profete ook, die woord was vuur wat uit hulle mond uitgekom het. So dit het alles wat vals is verteer. Dis wat vuur doen. Dit verteer. Nou, alle valse woorde word aan die lig gebring deur die waarheid van die woord wat verkondig word. En dit is wat uitgaan. En niemand kan teen dit staan nie. Amen. Dit is so mooi. Ja, ons gaan op by daai ook uitkom nie. Al daai mooi leringe. Dis so mooi. Ons is opgewonde oor dit. Wow. En toe hulle by die skare kom, gaan daar 'n man na hom en val voor hom op die knieë en sê: "Here, ontferm U oor my seun, want hy is maansiek en ly swaar, want dikwels val hy in die vuur en dikwels in die water. En ek het hom na U disippels gebring en hulle kon hom nie gesond maak nie." Toe antwoord Jesus en sê: "O ongelowige en verdraaide geslag, hoe lank sal ek by julle wees? Hoe lank sal ek julle verdra? Bring hom hier vir my." Daarop bestraf Jesus hom en die duiwel het van hom uitgegaan en die seun het gesond geword van daardie uur af. Toe kom die disippels na Jesus afsonderlik en sê: "Waarom kon ons hom nie uitgedryf het nie?" En Jesus antwoord hulle: "Deur julle ongeloof, want voorwaar ek sê vir julle, as julle geloof het soos 'n mosterdsaad, sal julle vir hierdie berg sê: Gaan weg hiervandaan, daar hier daarna toe, en hy sal weggaan, en niks sal vir julle onmoontlik wees nie. Maar hierdie geslag gaan nie uit behalwe deur gebed en vas nie." So dit is so mooi weer die herinnering dat as jy in jou lewe duiweluitdrywing wil doen of genesings en al hierdie dinge, dit gaan gepaard met vas en gebed. Dit gaan gepaard met 'n konstante verhouding met die hemelse Vader. Ons wil baie keer net die uiterlike dinge sien en ervaar en beleef, maar ons verstaan nie die pad wat ons moet stap om dit uit te sorteer. Dis net so amazing weer vanoggend. Ja, dis nou net weer so mooi die herinnering van die mosterdsaad, want op een plek vra sy disippels vir hom: "Here, gee vir ons meer geloof." Toe sê hy: "As jy geloof het soos 'n mosterdsaad." So hulle wou meer geloof gehad het. Toe dra die Here Jesus die beginsel van geloof aan hulle oor. Want hulle het gevoel, wow, dis asof Jesus hier uit die nietheid gekom het en hy doen net hierdie wonderwerk en dit gebeur nou deur geloof. En hy sê, hoor hierso, leer nou hierso van die mosterdsaad. Hierdie mosterdsaad moet in die grond ingaan. En dis wat die Here Jesus hier ook leer. So hy moet begin groei. En hoe begin hy te groei? Deur gehoorsaamheid aan die woord. Daar is nie 'n ander pad nie. Daar is nie 'n gimmick nie. Jy gaan nie een of ander gebedsritueel of ding toepas of woord sê en iets gaan gebeur nie. Is so. Dis as jou hart voor God opreg is, gaan jy moet verstaan en wat sê die woord? Hy saad sterf Is waar. en hy moet gevoed word. Hy moet water kry, hy moet deur die druk van die lewe gaan. Sy wortel moet onder toe skiet sodat hy kan vrug dra boontoe. So wanneer ons hierna kyk en dan ons het 'n idilliese idee van geloof. Geloof is jy moet begin werk in sy koninkryk om sy werk te kan doen sodat siele gered kan word. En as ons ook kyk in die vroeë kerk, hoeveel was gedood? Ek meen Stefanus was gedood as gevolg van die wonderwerk en die woord wat hy bedien het. So ons het ook 'n ander idee rondom dit en ons dink as ons nou met hierdie vuur gaan hardloop en hakies en ons het hierdie mantel, want baie wil nie meer Elia wees, hulle wil die mantel van Elia hê. So hulle wil hy dubbele deel hê, soos hulle sê. Maar nou die leer die Here vir ons 100-voudig vervolging en verdrukking ook. Ja, en 'n prys om te betaal. Jy moet jou lewe neerlê, jy moet jou lewe gee. En alles wat die woord vir jou sê om te doen, moet jy onmiddellik gehoorsaam wees. Jy kan nie eers daaroor redeneer nie. Jy kan nie eers daaroor gaan bid nie. As die woord dit sê, is dit ja en is amen, is God se wil. Dis sy woord. Dis hoe hy met ons praat. En wanneer hy met ons praat en jy verstaan iets uit die woord uit en jy weet jy moet van iets ontslaa raak of los of daai prys betaal, dalk iets, 'n besigheidssituasie los of wat ook al, moet jy dit op daai oomblik besluit en doen. Nie nog, ja, die Here verstaan en ek moet nou nog aangaan en lewe en eet en al hierdie dinge nie. Dis op daai oomblik neem jy daai besluit en ek en my man het al baie sulke besluite geneem. Dit is hoekom ons nie baie keer kan verstaan dat mense nie daai prys kan betaal vir die evangelie nie. Want as die woord praat, praat hy onmiddellik klaar. En jy weet dis hoe dit is. Jy kan nie eers 'n verdere ietsie daaroor sê nie. En natuurlik die meeste van die tyd, en dit het die hele tyd in ons lewe gebeur, dat dan is dit soos smarte in jou lewe in die vlees. Maar geestelik het jy gewen. Geestelik het jy daai wins verkry. Want dit is waaroor die hele evangelie gaan. So dit gaan nie daaroor dat ons hier net moet lewe en eet en aangaan nie. Dit gaan daaroor ek moet my prys betaal. En baie keer is dit net om jou geaardheid te laat gaan. Baie keer is dit om jou gesindheid te laat gaan. En dis 'n moeilike ding. Maar as 'n mens die woord lees en jy verstaan, Here, maar my optrede is nie reg nie. As ek nou kan dink, die kwaad van 'n man. Ek was hierdie kwaai tannie gewees. Ons is mos almal sulke kwaai tannies. Ons is mos hierdie juffroutjies. Van kleins af. Van kleins af. Ek sien al vir die van nee, daai vingertjie gaan net so en dit is net so en dis 'n gesiggie en dit leer vir almal, want dit is asof sy nou alles weet op twee. En dit is hoe ons as vrouens operate baie keer. En dit is hoe ons almal wil behandel, want ons is hierdie juffrouens die hele tyd en ons wil net almal help en reg help en ons is kwaai en omgekrap en al hierdie dinge. En dis 'n geaardheid wat ek moes laat gaan, want jy mens oorheers, jy manipuleer deur daai geaardheid. En dit is iets wat 'n mens moet verstaan, maar jy is nie die gees van die Here wat die werk kan doen nie. Jy kan met niemand aangaan en beklei en te kere gaan dat hulle moet regkom en uitsorteer en jou man hierdie polisieman oor hom wees en al hierdie dinge nie. Laat gaan. Laat gaan. En dis 'n prys. Dis asof jy jou hele lewe, jou geaardheid, dit vir wie jy is, moet prys gee om iets anders te wees. Is dit nie so nie? So ja, dit is so mooi, maar dit is so bemoedigend om te dink vanoggend dat God sê hy 'n sagmoedige hart voor hom is kosbaar. En ek dink baie keer daaraan en toe ek nou weer so praat oor die getuigskrif wat ek in die hemel kan hê en al die dinge, besef 'n mens, Here, dit is vir U kosbaar. Dit is wat U wil hê. Nie die kwaaiheid, die lelikheid en alles. Ons gaan nie loon daarvoor kry nie, want dit is asof 'n mens dit vergoddelik. Dis asof jy nou die reg het en God stem nou saam met jou elke dag om hierdie juffrou te wees. Maar dis 'n geaardheid wat ons moet laat gaan en sagmoedig raak en liefdevol en bid en die Here vertrou met mense om ons. Wow, so mooi. So my vrou het nou so vroeër praat oor die wat kan 'n mens laat gaan, verskonings en so aan. Nou dink ek baie keer ook aan ons as mens ook. Hoeveel keer sal ons 'n verskoning aanbied in die wêreld om te sê ek wil eerder by die kinders van die Here wees, want dis my waarlike familie. Maar ons maak maklike verskoning. Hoor hierso broers, susters, ek kan nie by julle wees nie, want my vleeslike sondige familie, ek wil gou na hulle toe gaan dat hulle my misbruik. En besef ons baie keer ons prioriteit. Besef ons werklik waar, onthou net as jy vir 'n broer en 'n suster van die Here kuier, saam met hulle is, by hulle is, ondersteun, doen jy dit aan die Here Jesus. En dit is wat ons moet verstaan. Ons dink ons doen goed en aan vleeslike familie wat nie die Here dien nie. En vriendskappe. Ek meen nou praat ons nou van vriendskappe ook. Hoeveel vriendskappe sal ons nakom? Ons sal eerder daar wees as by die kinders van die Here wat, kom ons sê, dis 'n saak wat op dieselfde geleentheid plaasvind. En dit tref my baie keer, Here. Hoeveel keer sal ek 'n verskoning aanbied? Ek meen as ons kyk nou oor die algemeen ook. Here, ek gaan eerder nou hierdie vleeslike ding doen voor ek bid. Here, ek gaan eerder na hierdie wêreldse ding toe as voor ek alvorens ek by die kinders van die Here gaan wees. So as 'n mens daai prioriteit kan kry, en dit is wanneer sagmoedigheid en liefde en so aan in 'n mens se hart begin ontwikkel. Is waar. Want dit is, ons moet 'n verhouding hê met ons geestelike familie en dis die belangrikste. So my vrou. En dit is hoe dit groei. Dan net hoe meer jy toelaat, en dit is nou eintlik die punt wat ek wil uitkom. Hoe meer jy gaan toegee aan wat die woord jou leer, om die regte ding te doen, hè. Begin daai mosterdsaad te groei. Anders te gaan elke preek net 'n mooi preek wees. Of 'n vreeslike bestraffing. Ja. En dis die groot ding en dit is hoe dit groei. Hoe meer jy toegee aan dit wat die woord jou leer, om te verstaan wat is jou geestelike prioriteit ver bo jou vleeslike prioriteit, dan begin daai boom te groei. So as 'n mens nie daai pryse betaal nie, ek en my vrou moes in die vlees ook en familie se goed moes daai pryse betaal het. Want hoe kom ons agter, maar almal misbruik jou net en almal gaan eintlik aan as jy nie meer daar is nie. Is so. Almal, dan gaan hulle eintlik nog beter Daar is aan. ander uitkomste vir Ja, hulle. dan gaan hulle eintlik nog beter aan, want dan vermeng hulle, dan kan hulle goed doen sonder 'n skuldige gewete. So nou dit is hoe daai boom groei. Dit is hoe daai wortel begin diep ingaan. Dit is hoe hy begin vrug dra. Tot hy standvastig is. Dan kan die winde maar kom. Yes. Prys die Here. Ons gaan afsluit met 'n lied, Bewaak jou hart. Dis vir my baie, baie mooi. En so ja, dit is wat ons vandag moet doen, want die oorspronge kom uit die hart uit. Die oorspronge van die lewe kom uit die hart uit. En dit is wat ons moet, ons hart bewaar van alles wat sleg is. Ons hart moet goed wees. Ons hart moet gesuiwer word. Ons hart moet geheilig word deur die woord van die Here. So kom ons luister so 'n bietjie lekker saam na dit en ons gaan afsluit hierby en dink aan ons, bid vir ons. Ons is nou op pad Kaap toe en dan gaan ons vir Sandraatjie optel daar by die lughawe. Ons glo alles sal goed verloop en dat sy ook hier bietjie by ons kan kuier. Loof die Here. Lekker dag hier, lief vir almal. Bye. Meer as alles wat bewaar moet word, want daaruit is die oorspronge van die lewe. Wees wakker en waaksaam oor wat jy in jou gedagtes bedink. Is dit van die wêreld of is dit van die woord van God? Bewaak jou hart, meer as alles wat bewaar moet word, want daaruit is die oorspronge van die lewe. Dit wat jy spreek kom uit die hart. Is dit bitter of is dit soet? Deel al jou gedagtes met die Here, sodat hy jou weer kan reguit maak. Bewaak jou hart, meer as alles wat bewaar moet word, want daaruit is die oorsprong. Op jou eie insig nie.